In die Bybelse laaste boek, Openbaring, word die duivel as 'n draak en 'n slang uitgebeeld, Openbaring 12 vers 9. Hy is 'n draak, want hy begeer om God se volk uit te roei, en 'n slang, want hy gebruik al sy slinkse leens om hulle te mislei. Gedurende die jare na Christus se dood, was duisende mense deur keiserlike Rome gemartel, vir die leeu's gegooi en op die brandstapels verbrand, omdat hulle geweier het om die Romeinse gode te aanbid. Toch, ten spyte van hierdie wrede straf, het baie getrou gebly en het die evangelie versprei en die kerk gegroei. As gevolg hiervan het Satan sy strategie verander. Baie heidene was gedoop, maar sonder deeglike onderrig in die Bybelse waarhede. Dwaalleer het die kerk binnengestroom soos wat die leiers waarhede met gewilde tradisies vervang het. Die 4de en 5de eeuw was tydperke wat deur kompromie gekenmerk was, deurdat kerkvorste en biskoppe heidense praktyke met Christelike leerstellings vermeng het. Nogtans, selfs gedurende hierdie uiters moeilike tye, was God gedurig saam met sy volk. Hulle het Jesus, die weg, die waarheid en die lewe, gevind en deur die krag van die Heilige Gees vasgestaan ten spyte van die oorweldigende druk wat op hulle toegepas was om hulle gewetensbesware op te gee. Hulle het getrou aan God se geopenbaarde wil in die skrif gebly en onwrikbaar vir die waarheid van God se woord opgestaan, ten spyte van die druk wat op hulle openlik of subtiel toegepas was. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 20 April.